Hi, baie welkom by Sabbat Skooles. Soos julle kan sien is ons vandag bietjie buite in die natuur, hier buite in die kerk by die bankies. Ons sê vir julle baie welkom by nog 'n Sabbat Skooles bespreking. Ons is by les 12 al in die opskrif is Sabbat, ervaar en leef God se karakter. Ons skriftuur hierdie week vir les 12, ons geheueteks is in Markus 2 vers 27 en 28 en het lees soos volg. En hy sê vir hulle, die Sabbat is gemaakt vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie. Daarom is die seun van die mens, Here ook van die Sabbat. Markus 2 vers 27 en 28, ek lees weer. En hy sê vir hulle, die Sabbat is gemaakt vir die mens vir die Sabbat nie. Daarom is die seun van die mens, Here ook van die Sabbat. Markus 2 vers 27 en 28. Ons is baie welkom aan leraar Craig Baxter, wat saam met ons die lesie bespreek vandag. En kan ek sommer ook vir leraar vra om vir ons oop te maak met gebed asseblief. Kom ons bid saam. Onse Vader, ons is so dankbaar dat U die Here is van die Sabbat, dat U in beheer is van alles. Here, ons dank U vir die Sabbat en ons dank U dat U ons nou gaan lei in Jesus se naam. Amen. Amen, baie dankie. Sabbatmiddagse gedeelte van die les. Leraar praat van een vrou met die naam van Jody, wat die eerste 7-dag Adventist is in haar universiteitsklas. En hierdie keuse wat sy toe gemaak het, om nie die sociale bijeenkomste by te woon op die Sabbat nie, het veroorsaak dat haar geloofsoortuigings baie sigbaar is. Bijvoorbeeld op een dag bel een vriendin haar, haar naam is Gail, haar man het weggewerk of ietsie, en sy het vir haar gevra of sy vrijdagmiddag by haar kan oorbly, aangesien sy weet dat Jody niks basis doen vrijdag nie. En toe sy die volgende 4 vrijdag by haar gespandeer, die laatmiddag en die aand daar oorgeslaap. En met die 5de week, toe sy besig was, dis met die vriendin van Jody, wat by haar oorgeslaap het, het sy laatmiddag besig was met aankopies, het sy op haar horlosie gekyk en gesien, ah ja, dis amper Sabbat, en het val haar toe by. Weet, ek het iets niets geleer, daar is iets niets in my lewe aangaande die Sabbat, want gedurende daai Sabbatsure wat die Sabbat gebreek, hulle saam Sabbat geopen, hulle het Bybel gelees, hulle het hulle geloof met mekaar gedeel, Christelike liedjies geluister en so voort. En dan sê die lesie vir ons hier, so die Sabbat was 'n geleentheid vir leer en persoonlike ontwikkeling. Dis 'n interessante verhaal oor hoe ons oor die Sabbat kan dink, nie slegs as 'n rustdag nie, maar inderdaad ook as 'n wyse van opvoeding. En mens dink jy altyd oor die Sabbat as iets van opvoeding, behalwe nou wat jy geleer word in die kerk, maar die ervaring van die Sabbat as opvoeding nie. Dit is nogal vir my baie interessante punt wat ons in hierdie week se lesie gekry het. Nou leraar, Sondag praat van wees verwonder. Waaroor gaan hierdie wees verwonder? David, ek wil amper bietjie van 'n gesprek met jou hierso voer. As jy Genesis 1 en Genesis 2 lees, is dit effens anders, maar is albei van die skepping. Die fokus van Genesis 1 is op die dag, en die fokus van Genesis 2, kan jy een bykie onthou? Die fokus is op Adam. Adam en Eva, die mens wat geskapen is, die tuin wat vir hulle daar in plek gesit is, dit wat vir hulle gegee is om te eet, yes. Die feit dat hulle heers oor die aarde en sovoort, ja, yes. As bykie meer aandag op hulle geplaas. Nou, stel vir jou voor, as jy jou vrou, ek weet jy is getrouwd, as jy jou vrou die eerste dag dan ontmoet het, en jy die skepping, kyk ons is vandag in die natuur, is dit nie prachtig nie, en jy die wereld gesien, en die diere, en jy het God ontmoet op die eerste dag, hoe sou jy dit ervaar het? Sou jy verwonderd gewees het? O ja, oorweldigend verwonderd, kyk, dit moes fantasties gewees het, en om te dink, alles is niet, nee? Alles is niet, jy sien het vir die eerste keer. Dit moes een wauw gewees het. Maar jy sou nie soos een babe gewees het wat, jy kan nie praat en jy weet nie wat aangaan nie. Jy kan praat en jy kan met God praat. En hy sê, hierdie is, jy vraag, wat is hierdie? Hy sê, David, hierdie is water en hierdie is jou vrou, wat ek aan jou voorstel. En jou mond sou net opgehang het, ek weet, toe jy
jou vrou ontmoet het. Dit sou absoluut fantasties gewees het. Ek wonder, hoe voel ons oor Sabbat? Is ons verwonderd wanneer ons Sabbat het en dink, wat gaan ek vandag leer? Wie gaan ek vandag ontmoet? En waar gaan ons vandag in die natuur gaan loop? En daarby wil ek op die laaste vraag van die dag kom en het sê, excuse, maak een lysie van verskillende opvoedings geleenthede wat arm en even gedurende daar die eerste Sabbat gehad het, sou van daar die geleenthede vandag nog relevant wees, al is dit in een verskillende vorm. Hoe kan dit ons Sabbat verryk? O ja. Okay? So ek weet nie of jy iets daar wil sê. Ja nee, een ding soos wat leraar sê, ons sit nou hier so lekker in die natuur. Dit is een ding wat ek ervaar het op die Sabbat, om tyd in die natuur te spandeer. Dit doen wonders vir een mens. Definitief. Rarig is asof, onthou nou die Here het een speciale seën op die Sabbat gesit. Mm-hmm. En wanneer ons die skoonheid van die natuur verwonder, is nie soos deur die week wat jy tyd in die natuur spandeer. Jy kry een speciale seën. Die Here maak extra jou oë oop en jou geestelike oë, dat jy die wonders van die Here kan sien. En hy leer jou dan. Weet, dit is weer een onderwijsproces en hy leer jou deur tyd in die natuur te spandeer. Definitief, ja. Definitief. Ek weet, ek het in Engeland geblei vir 10 jaar en ek het net dan terug in die kerk ingekom. Ek was uit die kerk uit vir 12 jaar. En die mense na ete het hulle ons gevat en ons het op hierdie mooie plekke gaan stap daar in Engeland. En dit was verskriklik. Maar dit was nie net oor die stap wat ek het geniet het nie. Weet, ons het oor die Bybel gepraat en ons het gesellig met mekaar geraak en ons het mekaar begin leer ken. En jy weet, toe ek jonger was, het ek kerkvriende gehad en vriende gehad. Maar daar het ek later geleer dat my kerkvriende is my vriende. So ek dink dit is verskriklik belangrik. Jy weet, vir al vir jong mense, ons kan nie net vir hulle lesings vir baanbrekers daar in die ou klasse gee nie. Ons moet bietjie uitkom en laat mense chat en saam loop en, en saam geniet, dan gaan hulle hulle vriende wil bring en dan gaan ons aanhou verwonderd wees. David, ek weet nie of jy maandag toe wil gaan nie. Ja, dit wat Lera nou van praat is, is ietsie wat ons aan die einde van maandag ook vinnig gaan bespreek, want daar word een vraag gevra. Maar maandagse opskrif is tyd vir herontdekking, om iets weer te ontdek. Nou die Israelite was oor die 400 jaar in Egypte gewees. Mm-hmm. 430 jaar, denk ek, praat die Bybel van. En hulle het baie van die verordeninge, van die wette van God het hulle vergeet. En hulle het maar vermeng geraak met die gewoontes van Egypte. En die Here moes weer hulle herinner aan van hierdie standaarde, hierdie reels, die gebooie selfs. Want ons vind in Exodus 16 praat het van waar God vir die kinders van Israel voorsien deur manna uit die hemel uit te laat neerdaal. Nou dis nog voor hulle by die berg Sinaï gekom het, dis eers Exodus 20. En wat gebeur het is, hulle het in die oggend wakker geword, dan het daar dou gelê, en wanneer die dou weggegaan het, daar klein wit korreltjies gelê. En dan die mense gevra, wat is dit? En dis eintlik wat die woord manna beteken. Die woord manna beteken, wat is dit? En hulle het toe dit genoem. Mm-hmm. En Moses sê vir hulle, dit is nou die kos wat God aan julle voorsien. Mm-hmm. En moet ek dink, dit het vir 40 jaar gebeur. Vir 40 jaar het hulle hierdie kos gehad om te eet. En as vir hulle gesê, daar moet een sekere hoeveelheid per persoon versamel word. Soos daar gesin van 6 is, moet daar 6 porties versamel word. As daar gesin van 2 is, moet daar 2 porties versamel word vir daai gesin. En dan was vir hulle gesê, jy moet dit nie oorhou nie, want as jy dit oorhou, gaan dit vrot word. En daar was toe van hulle gewees wat het oorgehou het, en dit het vrot geword. Maar, en dan nou is vir 40 jaar, was daar, het daar een wonderwerk gebeur. Want, daar het net genoeg geval, elke oggend, so dat allemaal kan hê. Die wat baie gehad het, het nie te veel gehad. Die wat min gehad het, het genoeg gehad. Maar Vrydag, die 6de dag, die voorbereidingsdag, het het dubbel soveel gevra. Allemaal kon dubbel soveel by mekaar maak. En in die ander dag waar het so vrot word die volgende oggend, het het nie vrot geword op die Sabbat nie. Want Moses sê vir hulle, maak vir hulle nou dubbel by mekaar, want morgen gaan daar nie manna wees om op te tel nie, want dis die Sabbat van die Here julle God. Dan gaan daar vir julle
daarom moet jullie nou dubbel zoveel optellen. Voor 40 jaar is dit zo gebeurd. En die 7e dag, elke keer was daar hier die wonderwerk geweest, dit het niet vrot geworden in het goud. Waar dier die week het dit vrot geworden. En so die Here aan hulle voorsien. Nou hulle vraag so wat hulle lesse, soos ons sien in Exodus 16 vers 14 tot 29, moet die Israëlieten leer. Wel, natuurlijk, leraar kan mij helpen dat God voorsien. God is die een wat aan hulle voorsien. Amen. God is die een wat aan hulle genoeg voorsien. Dat Godse voorskrif van die hoeveelheid, is die rechte hoeveelheid. Want als het meer was, dan het het vrot geworden. So God sê vir hulle, wees tevrede met wat vir julle gee. Dit is genoeg. En hy het hierdie les vir hulle 40 jaar lang. Nou, daar is baie ander les wat ons daaruit kan leer. En ek vraag die kijkers, bespreek het in julle klassies, bespreek het op ons webtuiste. Daaronder is een plek waar u die kommentaar kan lever, op ons Facebookblad, ook hierso op die YouTubeblad. Leraar, wat sal leraar sê, wat sal ander lesse kan een mens leer, het hulle geleer met hierdie manna? Ek dink wat ons ook hierso moet onthou, partij mense wil voorgee dat die manne is een verwijzing dat Sabbat het dan begin in die wildernis, dat die Sabbat nooit van Genesis 2 vers 3 afgekom het nie, van die begin af, maar eers van toe die manne geval het en dat het een Joodse feest is. Dit is ook met herontdekking is die opskrif. Yes. Okay. So, dit is nie een Joodse feest nie, die Sabbat kom van die begin af, en so die focus van die manne is niet net dat God dit voorsien nie, okay? Maar als jy kyk in Handelinge 2 vers 27, jy kan kyk na Psalm 16 vers 10, okay? Handelinge 2 vers 27 en 31 en Johannes 6 vers 31 tot 51, okay? En die Nuwe Testament verwysing daaraan sê, want u sal my siel nie aan die dode ryk oorlaat of die heilige oorgee aan verderving te sien nie. En dit sê dit weer in vers 31 en dit sê het hy, omdat hy dit vooruit gesien het gespreek van die opstanding van Christus, dat sy siel nie in die dode ryk verlaat en sy vlees ook nie verderving gesien het nie. Onthou in Johannes 6 vers 31 tot 51, Jesus is die brood van die hemel. En die brood, Jesus het voorsien deur manne te gee, maar Jesus het ook voorsien om self af te kom as die manne, die brood van die lewe. So ons moenie net focus op die Sabbat, op hierdie Exodus 16 vers nie, maar dat Jesus is die voorsiener in die manne en in homself wat afgekom het. Amen, baie baie dankie. Kijkers, luisteraars, weer eens, daar is so baie lesse, as mens mooi gaan dink oor alles wat mens kan leer hier uit hulle kon en ons vandag, gaan kyk gerust daarna, maar ek kyk gewoon na die vraag hieronder by maandag, het sê, jy praat met 'n tiener wat die Sabbat vervelig vind, hy hou dit slegs heilig, omdat die Bybel dit vereis, en wat sy ouers sê, hy moet doen, watter voorstelling kan jy maak om hom te help, om die Sabbat te herontdek as 'n positieve leerervaring, en ek glo dis 'n probleem waarmee ons sit in baie kerk, waar die jeug die Sabbat vir hulle vervelig is, wat hulle nie uitsien na die Sabbat nie. Nou ek het byvoorbeeld met my kinders, elke Vrydag as ons klaar Sabbat geoefen, want ons het 'n groot tafel gedek met Sabbat opening, en ons het baie lekker, ons eerst ons pudding geëet, en dan het ons ons hoofgereg geëet, so dit was 'n lekker groot grand eet altyd geweest. En daarna het ons speletjies gespeel. Ons het al die huis se ligte afgesit, dat ons wegkrypertjie gespeel. En die mense wat gevang word, wat uitgeblok word, moet die teksvers kan opsê. En ons hardloop na die plek en sê ons 1 2 3 1 2 3, Jesus is lief vir my. Ons maak het Bybel georiënteerd en hulle het uitgesien na die Sabbat. Wow. Hulle wou die Sabbat graag saam ingaan, hulle het uitgesien na hom. En ek dink dis ons as groot mense, want die ding is, ons is moeg, ons is werk onsself kapot en Sabbat wil ons net rus. Het is verkeerd, het is verkeerd, het is verkeerd, ons leer ons kinders verkeerd. Ons moet opoffer, en ons moet ons moegheid maar opoffer, en tyd spandeer saam met ons kinders, in die natuur, met activiteite. Ek en ek het groot geword in hierdie kerk, en is een van die groot redes hoekom ek nog in hierdie kerk is, want ons het elke Sabbat iets hier aangehaal, elke Saterdag aan het ons iets aangehaal, en ek het geniet, ek was hier te moeg geweest. So, ja, dit is my gedeelte omtrent hierdie, ek glo dit is 'n probleem in ons kerk, iets wat die Here wil bysê dan.
David, dit is een teken van ons tye. Ek meen, hier so sit ons in die welkom kerk se gronde, wat vir ons baie mooi gedoen word deur volunteers. Okay? Maar, en dis seker een van die mooiste plekke in welkom. Daar was, in daardie jare, was daar parkies waarna toe ons kon gegaan het vir uitstapies. Ek weet in my vorige distrik en hier, daar is nie een mooie plek vir uitstapie nie. En dit frustreer ons, nou sit ons binnenkant en ons doen hier nie. So, dit is moeilik, dis ook een teken van ons tye, maar ek glo dat ons Sabbat moet aanhou om dit opwindend, een manier vind om dit opwindend vir ons jeug te maak. Dankie leraar. Leraar, dan is het dinsdag tyd om te leer prioriteer, prioritiseer. Prioritiseer. Ja, oké, okay, ja. Dis is wat ek moet leer, gesels met ons leraar. Nou, ek weet nie dat ek so grand vir jou iets hier gaan vertel nie, ek gaan probeer, maar dit sê in die begin van die les daar, die hoogte en laagtepunt van Israel se ondervinding met God was nou verbind met die wyse waarop hulle Sabbat beskou het. God het hulle onwilligheid om die Sabbat te respekteer as 'n teken van sy ontoepaslikheid in hulle lewens beskou. Hernuide toewyding tot die Sabbat was ook deel van 'n herstel, 'n teken van hulle prioriteite reg was. In Jesaja 58 lees ons van die interessante kontras. Ek weet nie, kan jy Jesaja 58 onthou, sal ons hom gauw lees? Jesaja 58 is waar die profesie is van Jesus. Ja, well, vers 14 praat van dat jy nie my sabbate moet... Yes, hy sê, en daar sal mense uit jou uit voorkom, 58 vers 1 tot 14. Hy sê, wat die ouwe gebreek die mure gaan aftrek, daar jyne, yes, gaan yes, herbou, yes, yes, die genoemde herbouwer van, okay. Wat is 58 vers? Vers 1 tot 14, die vraag is ons, wat sê God hier vir sy volk, wat ook vandag op ons van toepassing is, David? Het is nie Jesaja 58, vers 1 tot 14. Yes. Roep uit die keel, hou nie terug nie, verhef jou stem soos 'n basyn en verkondig aan my volk hulle oortreding en aan die huis van Jakob hulle sondes. Wel soek hulle my dag vir dag en het te behaal in die kennis van my wees soos 'n nasie wat geregtig gedoen en die reg van sy God nie verlaat nie. Vra hulle my na die geregverdige verordeninge. Hulle het 'n behaal in die toenadering tot God. Waarom vas ons? En u sien dit nie. Waarom kwel ons ons sien en u weet dit nie? Kyk, op die dag as julle vas, soek julle geleentheid om sake te doen en julle jaag al julle arbeiders aan. Kyk, om te toos en te kuif, vas julle en om te slaan met misdadige vuis. Julle vas nie nou om julle stem in die hoogste te laat hoor nie. Is dit die vas wat ek verkies die dag as die mens sy siel gaan kwel, dat hy sy hoof buig soos 'n bessie en sak en as uitspruit om sy bed te wees? Noem jy dit vas en 'n dag wat die Here welgevallig is? Is dit nie vas wat ek verkies nie, dat julle losmaak die bande van goddeloosheid, dat julle afhaal die stroppe van die juk en vrylaat weg aan die verdruktes en elke juk stikkend breek? Is dit nie dat jy jou brood breek vir hom wat honger het en die ellendige swerveling in die huis inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dat jy hom klee, en as jy en jy jou vir jou eie vlees nie verberg nie, dan sal jou lig deurbreek oor die dag geraak en jou genesing skielik uitspruit en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan, die heerlikheid van die Here jou God jou agterhoede wees. Dan sal jy roep en die Here sal antwoord, jy sal skree om hulp en hy sal sê, hier is ek. As jy van jou verwyder die verdrukking, die uitsteek van die vinger en die leenagtige woord en jou siel laat uitgaan na die hongerige en die neergebore siel versadig, dan sal jou lig opgaan in die duisternis en jou donkerheid wees soos die middernag. En die Here sal jou gedurig deurlei en jou siel versadig in dor plekke en jou gebeente sterk maak, en jy sal wees soos 'n tuin wat goed besproei is en soos 'n fontein van waters waarvan die water nooit teleurstel nie. En die wat uit jou voorkom sal jy ou pynhope opbou. Die fondamente van vorige geslagte sal jy oprig en jy sal genoem word herbouwer van gebreekte mure, hersteller van paaie om bewoonbaar te maak. As jy jou voete terughou van die Sabbat om nie jou saak op my heilige dag te doen nie, en as jy die Sabbat 'n verlustiging noem en die heilige dag van die Here hoog hou, en as jy dit
eer deur nie jou gewone gang te gaan nie, nie geleentheid vir jou eie saak besoek of ydele taal spreek nie, dan sal jy jou gelustig in die Here en ek sê jou laat ry oor die hoogtes van die aarde en jou laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob, want die mond van die Here het dit gespreek. Prachtig. Ok, David, wat sal jy sê is belangrik vir ons hierson? Die opskrif van die les is tyd om te leer prioritiseer. Wat moet ons daar uit kry? Kan jy, het jy een gesin wat jy sê of sal ek begin? Hierdie gedeelte waar praat yes. van wat jy vir jou medemens moet doen. Okay. Dit is belangrik. Okay. Want ek dink ons prioriteite is verkeerd. Ons prioriteit is net ek. Okay. Ons prioriteite moet wees die mense daar binne. Ons prioriteite is ons geld in die kerk in. Okay. Ons moet vergeet daarvan. Ons moet mense, siele in die kerk in kry. Okay. Het sê so in die les, die Israeliete tree op soos volgelinge van God in hulle aanbidding, in hulle vas, maar sonder enige oprechte hartstoewijding aan die wet van God. En ons sien dit hier so. En dan sê dit een bykie verder af, die Sabbat is nie een dag waar jy slechts door die routine van aanbidding gaan nie, maar dan jou eie gedagtes koester en lewe lei wat irrelevant tot die lewe van aanbidding is. Die Sabbat behoort een verlusting, een verhewe dag te wees. Ek het nou net een gedagte gekry, jy weet, deesdae, baie mense, as jy lunch klaar is en jy te veel geëet het, dan moet jy die maag bietjie kleiner laat afris. Ok, en so, ek dink wat ons nodig het om te doen is, ons het begin vergeet om te beplan in die week, laat ek al my dingetjies gedoen kry, laat Sabbat een verlusting is, ek moet my tyd in die week prioritiseer, laat ek op ander mense kan focus, laat ek nie, ek moet my Sabbat slaapie in kry, want ek kan nie, ek het so lang week gehad, ek is jammer kerels, ek gaan nie saam gaan stap vandag, of wat ek al nie, ek weet nie of jy iets by wil voeg daar nie. Nee, ek stem 100% saam nie, Ram. Ok, dan is een vraag op die einde van die dag, net sien of ons het die reeds al gedoen het, verheug jy jou in die Sabbat, indien nie, wat kan jy doen om dit te verander? Het jy al geleer om die Sabbat te eerbiedig? Bespreek die moontlike betekenisse hiervan met jou klas, praat oor praktiese voorbeelde. Ek weet nie of jy iets het nie, David. Ok, dit bring ons dan by woensdag leraar, tyd om balans te handhaaf. Nou hierdie gedeelte gaan oor ons geheetekst. Ons geheetekst is mos nou weer Markus 2 vers 27 en 28. In Markus 2 en hierso gaan ons kyk na Matteus 12 en Lukas 13 wat en Mark wat basis ook handel oor waarvan Markus 2 vers 27 en 28 praat. Maar ek wil graag hê ons moet gou kyk na Matteus 5 vers 17 en 18. Matteus 5 vers 17 en 18. En het sê soos volg, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om dit te ontbind nie, maar om te vervul. Want voorwaar ek sê vir julle, voor die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of een titeltjie van die wet ooit verbygaan totdat alles gebeur het nie. Nou, Jesus het nie gekom om die wet te ontbind nie. Hy het gekom om die wet te eerbiedig, om te doen wat die wet sê, recht? Want ons sukkel mos daarmee, hy het gekom om het recht te kry. So hy was glad nie teen die wet gewees nie, maar toch het Jesus ook die godsdienstige leiers uitgedaag om hulle interpretatie van die wet. Hy het gechallenged kan een mens basis sê, want hulle was in gevangenis gewees vir 70 jaar plus in Babylon gewees, en toe hulle uitkom, toe sê hulle, ons gaan nooit weer hierdie foute begaan nie. En een van die groot redes hoekom hulle in ballingskap weggevoer was, was een gevolg van die breek van die Sabbat. En hulle het byvoorbeeld vir die Sabbat, het hulle reels op reels op reels gesit, om seker te maak dat jy nie die Sabbat breek nie. Byvoorbeeld, as een hoender een eier le, kan jy daar eier eet as jy die hoender doodgemaak het, want dan moet betaal word vir die werk van die le van die eier. En dan kan jy daar eier eet. Ja. En allerhande sulke reels het hulle gemaak.
Nou vraag ons moet gaan naar Matteus 12 vers 1 tot 13, Lukas 13 vers 10 tot 17. Hulle sê, wat het Jesus sy tydgenote geleer? En ons ook vandaag met hierdie gebeure. Nou Matteus 12, gaan ons soontoe gaan. Vers 1 tot 13, praat hier so van waar Jesus sê, hy is die Here van die Sabbat. Dit sê, in daardie tyd het Jesus op die Sabbat hierdie Gesaires geloop, en die disciples het honger geword, en aarde begin pluk en eet. Dit is equivalent van soos ons, wat in die straat loop, en daar is 'n appelboom. En ons vat 'n appel, en ons vryf hom blink, en ons eet die appel. Ons is honger, reg? Ons het nie kos nie, ons staas nie vir ons voorbereid, as gasten nie, so ons moet eet, ek meen ons gaan flauw word, of wat ook al, hoe dit ook al sê. Vers 2, maar toe die fariseers dit sien, is hulle vir hom, kyk, die disciples doen wat nie geoorloof is om op die Sabbat te doen nie. Nou, hulle het heeltemal gemis, dat hierdie mense het nie geëet nie. Hierdie mense het kos nodig, dis mense wat honger is. Maar hulle was nie geplaag gewees oor mense wat honger is nie. Hulle was geplaag gewees, oei, julle is besig om te oes. Heeltemal het verband uitgeruk. Vers 3, maar hy sê vir hulle, het julle nie gelees van wat Dawid gedoen het nie, toe hy en die wat saam met hom was, honger gehad het, sien weer eens, iemand wat honger het, hoe hy in die huis van God gegaan en die toonbrode geëet het, wat vir hom en die wat saam met hom was, nie geoorloof was om te eet nie, maar net vir die priesters alleen. So wat sê die Heere, moes hulle dan gesterf het van die honger? Nee. So die Heere probeer hulle focus plaas op wat is geoorloof vir die Sabbat. Die strywery was nooit gewees of die Sabbat gehou moet word nie, maar wat is geoorloof om op die Sabbat te doen? Soos hierdie, vers 5, of het julle nie in die wet gelees dat die priesters op die Sabbat in die tempel die Sabbat ontheilig en onskuldig is nie? En ek sê vir julle, een wat groter is as die tempel is hier, hy probeer aan hulle weer eens vertel, na hoeveel kere, hy is die Messias. Maar as julle geweet het wat het beteken, ek wil barmhartigheid hê en nie offerhand is nie, sou julle die onskuldiges nie veroordeel het nie. Want die seun van die mens is Here ook van die Sabbat. Nee? En in die ander gedeelte sê, die Sabbat is nie gemaakt vir die die mens is nie gemaakt vir die Sabbat nie, die Sabbat is gemaakt vir die mens. Want hulle het die Sabbat een verdrukking gemaakt. Die mens sê, wanneer is met die Sabbat, die kinders wanneer by die Sabbat betrokken wees nie, want dit was hierdie las gewees. Jy mag nie, jy mag nie, jy mag nie. Dan word die vraag hieronder gevra, hoe staan sake met jou eie Sabbatsonderhouding? Het jy dit verander in die dag van moeds en moenies, eerder as die tyd om waarlik in die Here te rus en om hom beter te leer ken? As het so is, hoe kan jy dit verander sodat jy meer daaruit kan put soos wat God het vir jou bestem het? En ek dink dis die ding wat ons nou weer moet kyk. Wat is die Sabbat vir ons? Hoe spandeer ons die Sabbat? Noem ons het rarige verlistiging. En ek weet dis die ding wat ons kort nou moet kyk. Ons kan nooit dink ons het bereik, ons is nou reg nie. Want die mens is maar geneig om weer in hierdie wee te val waar die mens die Sabbat het te maak. Soos bijvoorbeeld vandag, ek het klomp mense gaan optel vir kerk, ons het weer besig om mense te help, en ek het by die plek gekom, en die vrou is daar so amper in trane, sy het haar sleutel verloor, sy kan nie in die huis uitkom nie. Sy wil graag kerk toe gaan. Hier is die nommer van die sleutel. Ek gaan toe Locksmith toe, en ek gaan koop op die Sabbat vir haar sleutel, dat sy in die huis uit kan kom, waar sy vastgevang is. En ek kon haar toe kerk toe vat, en sy het die seën ontvang. So, ek dink ons moet 'n nuwe perspektief weer kry oor waar oor die Sabbat gaan. Die Here sê hierso, ek soek nie offerandes nie, ek soek barmhartigheid. Ja. Dankie, leraar, donderdag. Donderdag sê 'n tyd vir gemeenskap. En het sê so in die begin van die les, Jesus het aan sy disciples getoon hoe om die weeklikse bywoning van die sinagoge te beoefen. Na sy opstanding het hulle hierdie gewoonte voortgesit. Die sinagoge het een van die hoofplekke geword waar die apostels vrae geopper het oor die opstanding en die Sabbat. Die was die sleutelpunt waar die gemeenskap by mekaar kon kom en meer leer. So belangrik. En ek dink aan ons ander lesse wat ons reeds al gedoen het. Jy weet, as ons in die kerk is en ons jong mense met ons dinge bespreek hier, ons het nodig om mense op te voed. Jy, as jy dit vergelyk met sekulêre opvoeding, sekulêre universiteit, okay, dan kry hulle nie die fondasie nie. Die is die plek om die fondasie te kom kry. Die is die plek om die besprekings te kom hou en gemeenskap met mekaar. Jo,
okay, dit is hoe, en ja, ons kan gaan stappen. En die Sabbat is nie akelige dag nie, maar die Sabbat is lekker, en ons geniet die Sabbat. You know? Amen, so, dis wat ek daar het. Ek wil net noem vir besprekingsgroepen, sien of ek hierdie goud hier kan uitkry. Jy weet, in die oud daar het ons ouders het met ons gepraat. Okay? If I can say it in English, they spoke at you. Okay? Waar vandag, you can't speak at people. You need to speak with people. It needs to be a discussion. Yes. Okay? Yeah. Van daai, ek praat met jou en jy moet nou vir my luister en ek gee vir jou die woord. Dit moet tyd vir gemeenskap wees. Dit moet tyd vir bespreking wees. Open bespreking waar jy jou vraag kan vra, waar ons van mekaar af kan leer. Amen, amen. Stem 100% saam. Dankie, dankie leraar. Vrydag vir verdere studie. Hulle vra ons met een koning van die eeuwe gaan kyk na die gedeelte, die Sabbat, bladsy 281 en 289. En dan het hulle so kort gedeelte wat hulle hier so aanhaal, dat sê geen ander instelling aan die jode gegee, het hulle so volkome onderskyf van die nasies rondom hulle, soos die Sabbat nie. Dit was Gods doel dat die viering van die Sabbat hulle sou aanwys as diegene wat hom aanbid het. Dit sou die teken wees van hulle verwydering van afgodsdienst en van hulle verbintenis met die ware God. Maar om die Sabbat te kan heilig, moet die mense self heilig wees. Deur die geloof moet hulle die geregtigheid van Christus deelagtig word. Toe die gebod aan Israel gegee is, dink aan die Sabbatdag dat jy dit heilig, het die Heere ook aan hulle gesê, julle moet vir my heilige mense wees. Eksodus 20 vers 8, 22, 31. Alleen op hierdie wyse sou die Sabbat Israel onderskei as die aanbidders van God. En dan sê dit hier so onder, die Sabbat is die teken van Christusse krag om ons heilig te maak. As teken van sy heiligmakende krag is die Sabbat gegee aan almal wat deur Christus deel word van die Israel van God. Prachtig is dit nie. Hier is drie vrae vir ons gevra. Die eerste vraag is, Sewende Adventiste staan dikwels baie tyd daaraan af om te bepaal wat aanvaarbaar is of nie om op die Sabbat te doen. Probeer om 'n paar vrae saam te stel wat Sabbat onderhouders gefokus sal hou op die ideale wat hierdie week in die les bespreek is en kyk na daardie dinge wat die Sabbat as 'n opvoedingsgeleentheid benadruk. Byvoorbeeld, wat doen ek op Sabbat wat my in staat stel om meer oor Godse karakter te leer. En ek dink dit is ding wat ons kerke moet doen. Ons moet weer herdink wat, hoe die Sabbat hanteer en benader en na gekyk moet word. Vraag 2, dink weer oor die aanhaling van E.G. White hierbo. Dit gaan van die standpunt uit dat die formele onderhouding van die Sabbat nie die erfen die die enigste ding is nie, wat mense in die gemeenskap onderskei nie. Hoe sal individue lyk wat deelgenote is van die geregtigheid van Christus en heilig gemaakt is? Wat het al hierdie dinge met die Sabbat te maak? Dis 'n baie, baie goeie en interessante vraag. Ek weet of leraar iets daarop wil kommentaar lewer, nie? Nee. Broers en sisters, los vir ons die kommentaar daar, so bespreek het met ons. Vraag 3, is daar maniere waarop jy jou Sabbatsondervinding kan verryk? Kies 3 doelwitte wat fokus op dit wat jy graag sou wou leer die Sabbat vir die volgende 12 maande te onderhou. En ek dink dit is 'n baie goeie oefening. Broers en sisters, ons is aan die einde gekom van ons les, ons tyd het opgeraak. Ons sê vir julle baie dankie dat julle saam met ons gekyk en geluister het. Mag die Here elkeen van julle seën. Voordat ons tot sien sê, kom ons sluit net ons oë. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie geleentheid waar ons weer meer kon leer, 'n nuwer kykie kon hê op u heilige dag. Help ons Here asseblief dat ons nie net altyd 'n seën sal ontvang, maar 'n seën sal wees vir ander op hierdie heilige Sabbatdag wat u vir ons gegee. Here, wees met elke kyker en luisteraar, mag ons gevul word met u gees, terwyl ons hierdie lesie studeer, en u tot ons harte spreek. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dankie, vriende, broers en susters, tot volgende week. Godsryke seën.